en jy die Here se uitkoms in 'n krisis. Is jy dalk in hierdie stadium van jou lewe in een of ander krisis? Ek wil vir jou kom bemoedig want die Bybel sê iets daaroor. Ja, hy sê dat ons as kinders van die Here gaan ook deur krisisse en dat God ook krisisse gebruik om ons geestelik volwasse te laat word en te groei. Maar daar is ook 'n geheim van hoe mens deur 'n krisis gaan kom. En ons gaan daaroor lees, 'n aangrypende stukkie geskiedenis uit Israel uh en Juda se situasie uh, waarvan ons gaan lees. Ek wil vir jou hartlik uitnooi om ons kontak te maak aan 0791951586. Baie welkom om ons te skakel. Uh, volg ons ook. Uh al ons programme word bekendgestel ook op sosiale media. Vertel verander en uh, stuur dit ook verander uh op Instagram en Twitter en ook op Facebook en volg ons programme en stuur dit aan verander dis op YouTube beskikbaar. Nou ek sê dat almal van ons ken krisisse en dit is so dat almal van ons gaan by tye deur moeilike omstandighede. Nou hoe hanteer mense dit? Want ek wil vir ons lees oor 'n stuk geskiedenis waar die volk van die Here in 'n geweldige krisis was waar Juda in Jeruselem bedreig was deur drie groot leermagte en waar hulle net eenvoudig gesien het hulle weet nie hoe om hierdie situasie te hanteer nie en hulle leier en koning Josafat het ook nie 'n idee gehad wat om te doen nie hy was magteloos en ons lees hy het bang geraak Kom ons kyk bietjie net na daardie stuk geskiedenis. Ek lees vir ons, gaan lees gerus die hele verhaal en die hele stuk in die uh in die Bybel. Dit is in 2 Kronieke wat ons gaan lees. En ek lees vir ons net uh hoofstuk 20 vanaf vers 17 enkele verse. Nou in hierdie gedeelte kom die woord van die Here en hy vertroos vir Josafat en die volk wat in absolute angs en vrees verkeer van wie hierdie magte wat nou uh hulle land binnengeval het en wat op pad is na Jerusalem toe. Hier kom die woord van die Here. Ek lees vir ons 2 Kronieke 20 vers 17. Julle hoef nie te veg nie. Neem net posisie in en staan en kyk na die oorwinning die oorwinning van die Here vir julle moenie vrees nie jeder in Jeruselem moenie bang wees nie trek hulle more tegemoot die Here sal by julle wees tu kniel Josafat en al die mense van Juda en Jeruselem het voor die Here gebuig en hom eer betoon. Daarna het die leviete van die kiat en die kora groepe opgestaan en die Here, die God van Israel uit volle bors geprys. Josafat het met die volk oorleg gepleeg en toe sangers laat plek inneem voor die gewapende manne. Hulle het vooruitgeloop in hulle gewyde klere. En die Here geloof met die woorde: Loof die Here aan sy liefde is daar geen einde nie. En juis toe die sangers met die lofprysing en gebed begin, het die Here onverwachte aanvalle bewerk op die Amoniete en die Moabiete en die mense van die Seerberge wat teen hulle opgetrek het en hulle het een neerlaag na die ander gelei. Dit is vers 21 tot 22 hierdie laaste twee verse. Nou jy sien hier is 'n mooi voorbeeld van 'n geweldige krisis en kom ek wys net vir jou na die groot prentjie. Want agter hierdie krisis sit die vyand wat nie die Moambite en die Amonite is nie, maar wat die Satan self is. Hy is die vyand van God. En kan jy sien hoe dat hy wil keer dat die Messias uit die stam van Juda gebore word, hoe dat die vyand wil kom keer dat Juda langer in Jerusalem sal wees en in beheer sal wees en die Messias daar gebore sou word. Dis tog wat die Bybel ons leer. As Paulus skryf in Efesiërs 6, dan sê hy Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die bose geeste en die magte en die owerhede van die vyand in die lug. So buite hierdie sigbare ryk, agter hierdie oorlog wat dreig en wat besig is om saam te monster om vir Juda tot nié te maak, sit daar nie vlees en bloed nie, maar owerstes van die bose wat beplan om die werk en die redding en die verlossingsplan van God te te gaan en te keer. Want hy s'n belofte dat uit die stam van Juda sal gebore word Jesus, die Messias, die verlosser. En hier is die vyand besig om die volk Juda aan te val en dit hulle weet nie hoe hulle uit hierdie ding gaan uitkom nie. Hulle weet nie wat hulle moet maak teen hierdie oormag wat teenoor hulle opgestel is nie. Hierdie selwe vyhandige aanslag van die bose het ons gesien na die geboorte van Jesus. Het Hierodes probeer om al die seentjies wat daar in Bethlehem gebore is, dood te maak. Weereens 'n plan van die vyand om die Messias sodat dit die plan van redding en verlossing van God te keer en te vnal. Maar ons lees hoe dat God vir Maria en Josef kom red het en kom wys het om te vlug na Egipte en hoe dat die Messias nie doodgemaak is soos met die ander babietjies nie. Ons lees ook toe Jesus met sy bediening begin het, het die Satan probeer om vir Jesus sê spring af jy van die tempel se dak af. Volgens Kant mag, Volum Kier. Kort daarna lees ons toe hy in Nasaret was, wou die skare opgesweep geraak en wou hulle hom daar by die krans afgooi. Uiteindelik het God dit toegelaat dat hy die kruispad loop en dat hy op die ou end aan die kruis van Golgotha sterf. Maar as oorwinnaar oor die bose Tot aan die einde het hy nie gesondig nie. Sterf hy as die offerlam van God vlekkeloos vir ons sonde word hy geoffer. Maar kan jy die gees te stryd sien? En ek weet nie wat 'n stryd daar in jou geestelike lewe is, maar ek weet dat die vyand die planne van God wat God met ons het, sal probeer keer en daar sal krisisse kom. En nou moet ons weet hoe om deur hierdie krisis dier te kom sodat ons as oorwinnaars aanderkant sal uitkom. Waarop fokus jy in die krisis? Fokus jy op die vyand? Op die gevaar? Op dit wat onmoontlik lyk? Fokus jy op jouself? Jy raak bang en jy raak moedeloos. Jy sien nie kans om aan te gaan nie. Jy raak negatief en neerslagtig en depressief. Omdat jy op jou self fokus. Josef het geleer om in daardie krisis op God te fokus en te sien dat hy sterker is as al hierdie magte. En Here, ek weet nie hoe jy dit gaan doen nie, maar ons vertrou u en ons oë is op u en daarom u strategie. Here, ons gaan ons oë op u hou. Ons gaan u loof, ons gaan u prys. Want u goedheid hou nie op nie. U sal nie u volk laat vaar nie. U sal nie u rug op ons draai nie. U sal nie wegbeweeg van ons nie. Here, u sal u oorwinnaarsplan uit die stam van Dawid sal daar 'n loot groei en hierdie loot gaan nuwe lewe bring vir die wêreld, die verlossing van Jesus wat gebore gaan word uit die stam van Juda uit die geslag van Dawid. Here, jy het 'n groot plan met jou lewe hy het 'n baie spesiale plan ook in sy koninkryk vir jou. Maar kyk net wat doen Josafat, wat ons kan by hom leer oor hoe hy opgetree het in hierdie oomblikke om nie na die vyand te kyk, na homself sy en sy kragteloosheid en sy soldate en magte te kyk wat nie opgewasse is nie, maar te kyk na God en na hom te roep. Dis presies wat ons lees wat ook gebeur het daar in die krisis toe ons lees van hoe Wat maak wat maak Dawid toe Goliath opstaan en hy hulle bedreig en hy sê dat hy gaan hulle sla, die slawe van die Filistyne maak en hulle gaan die afgode moet dien as iemand hom nie kan verslaan nie. En toe staan Dawid op. En Dawid se oë is op die Here gerig wat groter is as die reus. Sy oë is gerig op die almagtige wat uitkom sal gee en wat hierdie vervloekinge sal tot niut maak van hierdie reus wat teen Israel vloek en hulle verklein neer. En Dawid staan op en hy kom met 'n geloof en met 'n vertroue in God wat groter is as hierdie reus. En hy sê hierdie stryd is nie my stryd nie. Ek is niks, ek is klein met 'n slingervel en 'n knop hierdie maar God is groot. En hy is die een wat in staat is om jou te vernietig en jou kop sal afgekap word. En in die naam van die Here stappe uit in die slagveld en hy behaal die oorwinning en in die naam van die Here kap hy daai reus se kop af en word die Filistyne verslaan en moet hulle vlug. Hiuso sien ons weer 'n krisis. Josafat is bang. Wat gaan hy doen? dan roep hy tot God. Wat is die eerste geheim? Hy sê hulle moet hulle reinig. Hulle moet skoon gewyde klere aantrek. En dit is die speerpunt van hierdie aanval op die vyand. Is lofprysers wat vooraang gestel word. Watter oorlog is hier nie? Hier kom die lofprysers saam en uh, die, die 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 groepe in die spanne wat musiek maak en die orkes en die koor, die hierdie groepe word voor die soldate opgestel en hier masseer hulle. En wat gebeur vooraan? Lofliedere tot die Here. Here ons loof u dat u groot is, dat u magtig is, dat daar aan u goedheid geen einde is nie, dat u liefde ons nie sal laat los nie dat u vir ons sal vashou en dat u die oorwinning sal behaal. Hier stap hulle uit met geloofsverklaring, met lofprysing en hulle stap die vyand teëgemoot en wat gebeur? God bewerk die oorwinning. Ja, want die stryd is nie ons se nie. Die opdrag van die Here en van die profeet was: "Staan julle net staan." En kyk hoe die Here die oorwinning gaan behaal oh veg en skarrel en rondhardloop en beklei en praat en organiseer en dingetjies doen en plaatjies praat vertrou die Here hy trek voor jou uit jy moet net staan en kyk hy gaan die oorwinning behaal presies wat gebeur het die Here het op 'n magtige manier Daardie mense van die Suurgebergte, die Mennoiete, het begin veg teen die Amoniete nie maar bietjie, en, en dan het hulle teer mekaar en teen mekaar, hulle weet nie meer wie wat nie, ons verwarring, en God het onverwagte aanvalle laat plaasvind, en hulle het mekaar uitgeroei. En toe hierdie lofprysing span met die soldate kom, toe het hulle net gesien hier lê net lyke in die veldslaag geswen, en die mense het gevlug en vir 3 dae lank maak hulle bymekaar. Hulle hou aan die vierde dag na hulle al hierdie wonderlike uh oorwinnaars teken saamvat huis toe. En nou is in plaas van dat Jeruselem se tempel beroof is en al hulle kosbare goed weggeneem is, is die vyand se so goed as ingedra en die oorwinning is behaal en op die vierde dag kom hulle bymekaar en hulle wat Lof en prys en dank te Here. Here, ja, dit is U wat dit gedoen het. Moenie vergeet as God uitkom segeëd om hom te loof en te prys nie. Moenie versuim om dankie te sê nie. Dink aan daai 10 melaatses wat Jesus gesond gemaak het. Net een van hulle het teruggedraai en gaan dankie sê. Lofdal tot vandag toe sê hulle. Ons staan hierdie plek bekend as Lofdal want hier het ons die Here geloof en ons het hom geprys vir sy grootheid en vir sy goedheid en vir sy redding en vir die oorwinning wat hy behaal het. Ja, die oorwinning van Sagaria 4 vers 6 sê daar staan dat nie deur krag of deur mag of deur my geweld of deur my planne nie Maar deur my gees sê die Here Here. Vertrou die Here. Hy sal deur sy gees in harte werk. Hy sal daai vyand verwar en hy sal hulle mekaar laat uitroei en hy sal oorwinning gee oor hierdie gewellige mag wat ons uit onsself nie weet hoe om staan te bly nie. Hy sal 'n deurbraak gee. En daarom wat moet ons doen? Ons moet net vashou aan die woord van die Here. En ons moet sorg dat ons skoon is en dat ons aan hom afgesonder is en dat ons vir die vyand geen vashouplek gee nie. Daarom is die eerste ding, wat het hulle gedoen? Josafat het gekneel. Daarmee het hy homself voor God verneder, hom aan die Here oorgegee en voor God gebuig. En toe het hy beveel dat hulle skoon en geheiligde klere moet aantrek. Hulle moet alles wat sonde is van ontsla raak. Hulle moet alles wat verkeerd is en onrein is en onheilig is middel van ontslaarheid dat die vyand nie eerds dit sonde kry waarna hy 'n vasou so plek kan kry nie en dan lees ons het hulle gevas uit 'n vasdag uitgeroep en hulle het hulle afgesonder en sê Here nou is daar niks anders wat tel Asat ons met u wel besig wees. Kom wys vir ons wat is verkeerd. Here my hart is oop. Kom wys vir my as daar by my soos Psalm, die psalmdigter ook sê, kom wys my as daar 'n weg van smart vir u is. As daar iets is wat u hart seer maak. As ek ergens die Heilige Gees bedroef, as ek ergens ongehoorsaam is. Here kom wys my en die volk het hulle opnuut voor God verontmoedig. Sondige gebreek, dit bely dit voor God neergeleg en vergifnis gevind en toe kon hulle Met 'n nuwe oorgawe lofliedere sing in die oorlogtige moedstap met 'n loflied in hulle hart. Verstaan ons iets van die mag en die gesag van lofprysing? Watter rol speel dit in jou lewe? Weet jy hoe belangrik is dit ons moet vashou aan wat God sê en hom vertrou? Ons moet weet dat geloof lofprysing is eintlik geloof in God. Geloofsvertroue. Here, ek vertrou U. En daarom loof ek U en daarom prys ek U, want ek glo dat U uitkom sal gee. Van nature sal ons paniek. Daalkoms beangs en bevrees en passief en wil ons op 'n hoop onsself gaan bejammer en wil ons sê Here, ag, ons kan niks nie. Ons is hopeloos en vat my lewe. Nee. Daai oomlike kyk hulle op na God en hulle begin om loof en hulle sien wie hy is en hulle hou vas aan sy woord want sien die profet het gekom en die profet het gesê God sê hy gaan vir hulle oorwinning gee glo dit nou vat sy woord staan daarop begin dit proklameer begin om die Here te loof en te prys en te weet hy gaan geloof in aksie sit dat ons nou gaan beweeg en die krag van die gees in 'n oorwinnings tog waarin ons die Here gaan. Prys en hy die oorwinning vir ons sal gee en die vyand gaan verslaan. Interessant dat ons sien ook dat as daar gepraat word van lofprysing, dan praat hy van 'n offer. Nou 'n offer is eintlik, ek voel nie daarna nie, maar ek gee myself ek opfer op. Ek gee myself van nature is ek bang, van nature het ek angs, van nature is ek bekommerd. Maar ek lê dit op die altaar. Ek sterf daarin en ek gee myself om nou te spytte van hoe ek voel en hoe ek dink en wat 'n gedagtes in my kop is, die Here te loof en te prys. Ek kies om die Here te loof en te prys. Dink net aan daardie stryd wat Paulus en Silas gehad het toe hulle in die tronk sit. Hulle het die evangelie verkondig. Hulle is gevang, hulle is geslaan. Hulle is in boeye vasgeknel, in martelingsklampe vasgeknel. En daar sit hulle in die tronk. En dis middernag, kan nie slaap nie, is te seer en te veel pyn. Wat doen hulle in hierdie krisis? Hulle kies. Dis 'n offer. Hulle kies teen hulle emosies en gevoelens en die omstandighede waarna hulle sit om die Here te loof en te prys. En daar in middernag Hy die binneste sel waar al hierdie verskriklikste dinge, uh mense gehuisves is, hier waar daar altyd vloeke en vervloekinge uitgestyg het en haat en woede en gulle uit hierdie binneste sel kom daar nou lofliedere. Paulus en Silas sing die eer van die Here. Hulle sien hom op sy troon. Hulle loof en prys hom dat hy magtig is om ook in hierdie krisis uitkomste te gee. En skielik kom daar 'n aardbewing en die slotte daarker los. En die deure se grendels gaan los en die boeye gaan los. God bewerk 'n wonderwerk. Toe daar lofprysing opstyg voor sy troon. Dis wat die Bybel ons leer. Ek wil vir jou lees In Hebreërs 13 staan daar hoe belangrik lofprysing is en dat lofprysing 'n offer is en dat dit ons lewenstyl moet word. Luister wat staan hier in Hebreërs 13 vers 15 tot 16. Laat ons dan onophoudelik deur Jesus aan God 'n offer van lof bring. Die lof wat aan Hom gebring word deur die lippe wat Sy naam bely. Moenie nalatig om goed te doen en mede deelname te wees nie want dit is die offers wat vir God aanneemlik is wil jy nie 'n lofoffer lof vir die Here bring nie hy sê watse lofoffer is dit hy sê dit is jou lippe wat die Here loof en die Here prys en sy grootheid en sy goedheid en sy almag besing wat op hom fokus wat die oorwinningsmag het en wat getrou was in die verlede wat getrou sal uitkoms gee ook in hierdie omstandighede en wat sê hy is die lof wat ons moet bring hy sê dis ons lippe wat 'n offer gaan bring vir die Here, maar ook ons dade, ons goeie werke, ons mededeelsaamheid, ons ons sorg vir ander, ons kyk wat ons kan doen, hoe ons sy liefde aan mense kan betoon in plaas van wraak en, en geweld in terugdoen en vergelding. Liefde betoon in hierdie omstandighede. Ja, dat ons 'n offer van lof met ons lippe en met ons hande en met ons lewe sal bring, dat ons sal gee en goed sal doen onmeens en wie is eintlik vir die Here wat ons te doen? Weet jy wat gebeur as ons kies om die Here te loof te spytte van omstandighede te begin om goed te doen en die Here te loof? Weet jy wat gebeur? God is daar teenwoordig. Die Bybel leer vir ons dat lofprysing maak die ruimte oop vir God se teenwoordigheid. Dit was die vyand nie kan wees nie. Dis was die vyand moet wegvlug. Dis waar hy nie meer die mag het nie. Dis was sy mag gebreek word. Dis waar nie Moabiete en Amoniete vlug omdat God se lofprysinge hier in hierdie stryd, in hierdie geveg, in hierdie krisis, in hierdie oorlog weer klink. Luister bietjie wat sê Psalm 22 hieroor. 'n Agrypende getuienis van dat God daar is as ons hom prys dat sy teenwoordigheid begin uitbreek, dat sy lof vir sy goddelikheid ruimte maak om in te kom. Psalm 22 vers 4 sê: U is tog die heilige wat woon waar die lofsange van Israel weer klink. Op U het ons voorvaders vertrou. Hulle het vertrou en U het hulle gered. Hulle het na U om hulp geroep en hulle is bevry op u het hulle vertrou en hulle is nie beskaam nie. Daai het jy dit. sien vir God raak groot bo alles, magtig en almagtig getrou in sy liefde. Hy wat groter is as hierdie omstandighede, hy wat die oorwinning gaan gee wie ons nou gaan loof en prys te midde van die krisis terwyl die magte opgemonster staan gaan ons 'n loflied laat opstyg en die Here gaan die oorwinning gee. Stryd is nie joune nie. nie. Stryd is die Here se. Vertrou hom. Buig voor hom. Trek geheiligde klere aan. Vas en bid en vertrou hom vir 'n kragtige wonderwerk en 'n deurbrak. Lofprysing bring die Here se teenwoordigheid en verdryf die vyand. Hy gee dit reg. Nie weer staan die duiwel standarin. Jakobus 4 vers 7 en hy sal van jou wegvlug. Lof die Here. Prys hom dat die Here die oorwinnaar is en die vyand sal pad gee. Deurbrak gaan kom. Daar gaan groei en seën kom. Gaan kyk maar. Elke gemeente het baie keer so getuienis dat die vyand die oomblik toe ons in die lofprysinge span en met die lofprysinge deurbraak gekry het, het God se seën en sy teenwoordigheid deurgebreek. Die belangrikheid dat die Here vir ons lewe leer om elke dag te loof en te prys. In plaas van te kla en te kerm, te begin om elke dag die Here te loof en te prys en groot te maak en te aanbid. Dat 'n deel van ons lofprysing sal word. Dit is waar spreken in taalde inpas. Waar die Gees ons kom help om die Here te loof en prys waar ons dit nie eens kan doen nie. Dat die Here wil hê ons elke dag moet fokus daarop om te begin met 'n loflied en plek te maak vir lofprysing in ons lewe al meer en meer sodat sy oorwinning kan deurbreek. Kom ons bid saam. Here Jesus, ons kom aanbid U as die almagtige God om wisse liefde daar gee einde is nie en wat in staat is om ook in hierdie krisis waarin ek nou my bevind vir my uitkoms sal gee. Here ek staan en ek kyk hoe u 'n uitkoms gaan bewerk en ek loof en prys u dat u teenwoordig is en dat u oorgedeem het en dat u wonderwerke doen. Ons bring aan u al die eer en al die lof. Jesus, ons Here ons oorwinnaar. Amen. Ek groet tot volgende keer.